Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om hierdie week saam met elkeen van julle te begin in gebed. Ek hoop julle het 'n baie lekker naweek gehad. Julle kon alles doen wat julle moes doen en julle is uitgerus vir hierdie dag en is reg vir hierdie week wat voorlê. Maar soos ek altyd sê, kom ons begin hierdie dag en week op die regte manier en bid saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam en ek sê vir U so dankie vir 'n naweek wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, baie baie dankie dat U oor ons gewaak het hierdie naweek. Dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie vir die rus wat ons kon kry en dankie dat U ons gespaar het sodat ons hierdie dag en week kan begin. Liewe Here, in die naam van Jesus en met 'n hart vol dankbaarheid. Here, ek bid vir my boetie en sissa. Ek bid dat hulle dag gevul sal wees, Vader, met positiwiteit. Ek bid dat daar vrede en vreugde in hulle harte sal wees. Vrede en vreugde wat sal uitstraal na ander. Ek bid, liewe Here, vir goeie moed in alles wat gedoen moet word. Ek bid, Here, dat U asseblief vir elke een van hulle sal vul met bonatuurlike krag vir dit wat voorlê en ek bid vir goddelike wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word. Asseblief, Here. Vader, vir die week bid ek, Here, dat U goedheid en U guns oor elke boetie en sissa sal heers. Ek bid vir U genade om met hulle te wees, Vader, en dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees, Here. Mag dit sukses behaal. En ek bid, liewe Here, dat hulle die beste sal maak van elke oomblik en elke geleentheid, asook elke uitdaging sal aangryp en met dit sal dryf en met dit sal werk in die naam van Jesus. Vir elkeen wat hierdie week verjaar, Here, bid ek dat U asseblief vir elkeen sal seën met 'n spesiale dag. Ek bid dat hulle opnuut sal besef hoe geliefd hulle is, Here. Ek bid in Jesus naam vir die nuwe lewensjaar, Here, dat dit 'n jaar sal wees vol van U seëninge, Here. 'n Seën oor hulle toekoms, 'n seën oor hulle gesondheid, hulle finansies, hulle verhoudings en hulle as mens in Jesus naam. Vader, vir elke huwelik wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek, liewe Here, en ek sê dankie vir hierdie huwelike wat getuig van dat hoe hulle huwelik op Jesus Christus gebou is. Here, ek bid dat hierdie fondasies nooit maar nooit sal wankel nie. Maar liewe Here, dat hierdie fondasies net sterker en sterker sal word. Ek bid vir die liefde tussen mekaar om te groei en ek bid, liewe Here, dat hulle saam as 'n span van krag tot krag sal gaan. Asseblief, liewe Here. Vader, ek bid vir vanaand. Ek bid dat U elke boetie en sissa met 'n soete nagrus sal seën vanaand. Mag elkeen goeie rus inkry. Ek bid vir U hand van kalmte oor elke boetie en sissa en ek bid vir rustigheid wanneer hulle slaap, in hulle harte en ook in hulle gedagtes. Ek bid in U naam dat hulle môre verfris en versterk sal opstaan om die nuwe dag te betree in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa vandag. Ek bid dat U hulle sal veilig hou hierdie week en ek bid ook dat U U hand van bewaking oor elkeen sal hou vanaand. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. Julle moet 'n baie baie lekker dag verder hê. Geniet ook julle week. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.